Hallo almal by Huiskarie, ek wil graag ons oordenking begin deur vir ons saam te bid en ons lees uit die woord van die Here. Kom ons bid net saam. Here, baie dankie vir die geleentheid wat ek het om weer met die mense by Huiskarie te gesels. Dankie dat u ons versterk deur die woord en die gees en ons verseker dat u elke dag by ons is. Gaan asseblief met elke inwoner by Huiskarie dier hierdie tydjie wat ons saam spandeer, sodat ons dier die Heilige Gees kan groei in die woord, en ook in ons toewijding aan U. Ons bid het om Jesus se naam. Amen. Ons gaan vandag saam lees uit Romeine 12 vanaf vers 1 tot met vers 8. Kom ons lees saam. En nou doen ek beroep op julle broers op grond van die groot ontferming van God. Gee julle self aan God as lewende en heilige offers wat vir hom aanneemlik is. Dit is die wesentlike van die godsdienst wat jylle moet beoefen. Jylle moet nie aan hierdie sondige wereld gelyk word nie, maar laat God jylle verander deur jylle denke te vernieuwe. Dan sal jylle ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Kragtens die genade wat aan my gegee is, sê ek vir elkeen van jylle moet nie van jylle self meer dink as wat jylle behoort te dink nie. Nee, lee jylle liever daarop toe om beskeie te wees in ooreenstemming met die maat van geloof wat God aan elkeen toebedeel het. Ons het baie lede in een lichaam en die lede het nie allemaal dieselfde funksie nie, net soos ons, al is ons baie in Christus een lichaam en allemaal afsonderlik lede van mekaar. Ons het genadegawes wat van mekaar verskil volgens die genade wat God aan elkeen van ons gegee het. As dit die gawe van profesie is, laat ons dit gebruik in ooreenstemming met die geloof wat ons bely. As dit is om te dien, laat ons dien. As dit is om onderrig te gee, laat ons onderrig gee. As dit is om mense te bemoedig, laat ons hulle bemoedig. As ons gee, laat dit sonder bybedoelings wees. As ons leiding gee, dan met toewyding. As ons ander help, dan met blymoedigheid. Hierdie gedeelte begin met 'n belangrike woord en dit is die woordjie en nou. Met hierdie woorde, hierdie twee woorde en nou, wil Paulus eintlik alles wat hy vooraf gesê het, van hoofstuk 1 tot 11, wil hy nou vir hulle verduidelik en dit vir hulle prakties maak. Onthou in vers hoofstuk 1 tot 11 gaan lees gerus weer 'n bietjie saam. In hoofstuk 1 tot 11 het Paulus vir hulle verduidelik, waaroor gaan ons geloof? Wat glo ons? Eintlik dit wat die Heidelbergse Katekismus ook bely, is dat ons in sonde ontvang en gebore is, so jy moet jou sonde leer ken, en hoe jy verlos kan word. Ons word verlos alleen deur Jesus Christus. En nou begin Paulus in hoofstuk 12 by ons dankbaarheidslewe. Hoe moet jy vir die Here dankie sê? Wat moet jy doen? En dit is ook wat hy sê, en nou? Wat nou prakties? Dit werk so met ons kinders ook. Nee, en selfs met ons groot mense. As iemand vir ons sê, doen dit of doen dat, dan is ons baie skeem om dit te doen. Maar as iemand vir jou mooi verduidelik, hoekom jy iets moet doen, dan wil jy dit doen. En dis wat Paulus gedoen het. Hy het dan eers vir ons verduidelik, hoekom ons glo. En nou kom hy by wat ons moet doen. En om dit wat Paulus reeds gesê het, te beklemtoon, gee hy eintlik hoe opsommend vir ons van hoofstuk 1 tot 11, wat hy gesê het. Hy sê, op grond van die groot ontferming van God. Dit is eintlik 'n opsomming van hoofstuk 1 tot 11. Die groot ontferming van God. Die Engelse vertaling gebruik die woord genade in plaas van ontferming en sê, op grond van die groot genade van God, verwag ek dit en dit van julle. 2 Korintiërs 1 vers 3 word dieselfde woord gebruik en daar staan, hy is die vader wat hom ontferm en God wat in elke omstandigheid moet gee. Julle, as ons hierdie begrip van God verstaan, dan raak het eintlik makkelijk om die opdrag wat Paulus hier aan ons gee te gehoorsaam en die opdrag wat hy eintlik gaan gee is, wees liever vir jou naaste as vir jouself. En om dit te doen, moet ons die genade van God reg verstaan. As die genade van God, dit wat, hoe hy lief is vir jou, as dit by jou ingesink is, dan raak het makkeliker om die Here te dien. So kom ons kyk 'n bietjie en dink 'n bietjie saam,
oor die genade van God. Paulus sê dit opsommend, het ons gesê, sê hy, op grond van die groot ontferming van God. So wat is die groot ontferming van God? Die ontferming van God is die genade wat hy deur Jesus Christus vir ons gegee het. Die groot genade. Deur ons sondes te betaal. Deur ons sondes nie meer in aanmerking eintlik te neem nie. Onthou, die Here is heilig. So, hy kan nie sonder om die sonde te straf nie. Hy kan nie sondige mense by hom toelaat nie. Dit is wat heilig beteken. Hy is afgesonder, hy is eenkant en hy kan nie sondige mense by hom toelaat nie. En eintlik kan hy nie ons by hom toelaat nie. Ons moet gestraf word. En ons word nie gestraf nie. Maar Jesus word gestraf. Hy word verneder. Hy word gespot, geslaan en op die ou einde word hy gekruisig. Ter wille van my en jou, en dis die genade wat ons sê, dis die groot liefde wat die Here vir ons bewys het, dat hy eerder sterf vir ons, in ons plek. Hy het nie nodig gehad om dit te doen nie. Het sy sekerlik vir hom makkeliker gewees het om net alles op die aarde te vernietig en oor te begin met 'n nuwe nageslag. Maar hy het my en jou lief, en dit is hoekom hy vir ons kom sterf. Sy ontferming, sy genade is so groot, dat hy homself verneder vir my en jou. Kom ons kyk nog 'n bietjie dieper daarna. Ek en jy glo in Jesus Christus, en toch doen ons nog elke dag sonde. Maar Jesus het ook daarvoor betaal. Eintlik mag ons nie eers met die Here praat nie. Ons mag nie eers bid nie. Want die Here is heilig en hy moet ons vernietig, maar hy gee die Heilige Gees vir ons. Sodat ons gereinig kan word, ons woorde gereinig kan word deur die bloed van Jesus Christus, deur die werking van die Heilige Gees en ons met die Vader kan praat. Hoekom doen hy dit alles? Sodat ek en jy hom kan leer ken. Sodat ons sy groot ontferming kan sien en ons rus daarin kan vind. Sodat ek en jy 'n Vader kan hê. En dit is die gebod wat die Here van ons verwag, liefde vir God. En dis hoekom hy kom sterf het, sodat ek en jy die Here kan lief hê, omdat hy ons lief gehad het. Het jy die Here werklik lief? Het die Here jou al so deur sy genade aangespoor, aangeraak en jou oortuig, dat jy hom werklik intens lief het? Dis 'n groot vraag, nee. Vraag wat elkeen van ons onsself moet afvra, het ek werklik die Here lief? En dan gaan Paulus aan en hy sê eintlik, as jy dit in jouself kan vind om die Here lief te hê, gee jouself aan God as lewende en heilige offer wat vir hom aanneemlik is. Hy sê in vers 1, nou bedoel ek beroep op julle broers, op grond van die groot ontferming van God. So hy sê eintlik, as jy dit in jou hart kan kry, om God lief te hê, gee jouself nou as offer. Weet jy, die Here verwag nie meer van ons offers, soos in die Ou Testament se tyd, dat ons dier moet offer, om vir ons sondes versoening te doen nie. Maar ons moet nou die offer wees. Hy het sy lewe vir ons gegee, hierdie groot genade, en nou verwag hy dat ons 'n offer moet wees. En hierdie offer wat ons moet wees, word gekenmerk deur drie dinge. 'N lewende, heilige en aanneemlike offer. Nou die woord lewende, dui daarop dat ons ou sondige mens moet afsterf en vir die Here moet leef. So ons moet ons lewe vir hom gee. So hoe lyk 'n offer van die Here? Deur dat jy liefde vir jou naaste en liefde vir God het. Dit is hoe dit lyk. Maar hierdie offer van ons moet ook heilig wees. En weet julle, dit het Jesus reeds vir ons gedoen. En as ons in hom glo, dan word ons ook geheilig deur die Heilige Gees. Ons word afgesonder vir God. En wanneer ons so leef, dan is ons 'n aanneemlike offer vir die Here. As ons leef vir die Here en ons leef deur ons geloof, dan is ons aanneemlik vir die Here. Dan is ons 'n mooi offer vir die Here. Maar kyk nou waarop val die klem van Paulus.
Ons doen dit nie om in die Here se goeie boekies te kom of om nie hel toe te gaan nie. Dis 'n dankbaarheidsoffer. Omdat ons so dankbaar is vir dit wat die Here gedoen het, omdat hy hierdie groot genade vir ons gewys het. Daarom wil ons dat ons lewens vir hom gee. Weet jy om jou lewe vir hom te gee is om jou naaste lief te hê. Soveel groot buitensporige dinge te doen nie. Maar om net jou naaste lief te hê, selfs daar in die ouwe thuis, waar jy ook al is, is om vir die Here te leef. En dis vir hom aanneemlik. Dis vir hom lekker om dit te sien. Dan gaan Paulus aan en hy sê, dit is die wesentlike van die godsdienst wat ons beoefen, om onsself as offer vir die Here te gee. Dis eintlik wat Jakobus 2 vers 14 ook sê. Hy sê, wat help dit my broers, as iemand beweer dat hy glo, maar sy dade bevestig dit nie. Ons dade bevestig ons geloof. As jy wil weet of jy regtig in die Here glo, kyk na jou dade. Kyk of jy vir die Here leef, of jy jouself as offer vir die Here gee. En nou begin Paulus dit vir ons baie prakties verduidelik. Hy sê, julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dan sal julle ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed, aanneemlik en volmaak is. So Paulus begin nou prakties vir hulle sê, maar hoe moet julle lewe? Hy het eers vir julle gesê, julle het die goeie offer van die Here, julle moet nou 'n offer vir hom gee, julle moet 'n offer vir hom wees, maar hoe kry julle dit reg? Hy moet ons lewens verander. Ons kan dit nie self doen nie, die Here moet ons lewens verander, maar dit begin by ons denke. Ons moet nie dink, want jou denke bepaal tog wat jy doen. Jou denke bepaal alles in jou lewe. En Paulus sê, ons moet nie nou ons eie denke vernuwe nie, maar die Here moet ons denke vernuwe. En hoe doen hy dit? Deur sy woord en sy gees. Deur die Bybel leer die Here ons om anders te dink. Wat ons moet doen, wat hy wil hê ons moet doen, hoe ons moet leef. Ons moet ons naaste lief hê. Ons moet hom lief hê bo alles. En is eintlik 'n heeltemal 'n vernuwingsproses. Dis nie 'n eenmalige ding nie. Maar ons leer die Here ken, ons leer wie hy is, wat hy van ons verwag, en daardeur leer ons ook om vir hom te luister. En nou verduidelik Paulus dit nog meer prakties in vers 3 tot 8. En hy begin praat oor gawes wat mense ontvang het. En hy sê die een wat een gawe ontvang het, is nie belangriker as die ander persoon nie, maar elkeen van ons het 'n gawe ontvang en daardeur moet ons mekaar dien. Nou Paulus gee hierdie opdragte aan die gelowiges en hy sê hy gee dit met die opdrag van die Here. Hy sê deur die genade wat aan my gegee is, sê ek dit vir julle. So is nie Paulus wat hierdie dinge van ons verwag nie, dis die Here. Hy is net 'n spreekbuis vir die Here. Hy is 'n apostel, so hy praat namens die Here. En hy sê vir ons wat die Here vir ons beveel, wat hy wil hê elke gelowige moet doen. En die bevel is om 'n offer te wees vir die Here en die praktiese uitvoering daarvan is om jou naaste te dien. Ons moet nie dink ons is beter as ander mense nie, omdat ons dalk sekere gawes gekry het en ander mense het ander gawes gekry nie. Elkeen se gawes is ewe belangrik. En weet jy wat is die mooi ding? Elkeen van ons, maak jy saak hoe klein of hoe groot jy is, jy het 'n gawe gekry. Dit is dalk net om te luister na iemand. 'N gawe om iemand te bemoedig. 'N gawe om daar te wees. Saam met 'n vriend of 'n vriendin net te sit en te gesels. Elkeen van ons het afsonderlike gawes gekry. En die Here sê, ons moet dit gebruik. Ons moet 'n offer vir hom wees, deur ons naaste te dien. Die Here het nou aan elkeen van ons gawes gegee, waarmee ons ons naaste moet dien. En dit is hoe ons prakties onsself nou as heilige offers vir die Here gee. En die gawe wat die Here vir jou gegee het, moet jy gebruik om iemand anders mee te dien. Jy moet nie jou gawes met iemand anders te vergelyk nie. Ek en jy moenie van onsself meer dink omdat ons in ons eie oë belangriker gawes as iemand anders te gekry het nie. Nee, die Here het elkeen van ons ewe belangrike gawes gegee en ons moet mooi daarmee omgaan en daarna kyk om ons gawes
tot eer van die Here te gebruik. Julle, ons kan dit nie oorbeklemtoon nie. Dit is wat het beteken om een gelovige te wees. Ons kan nie net die genade van Jesus ontvang en niks daarmee doen nie. Ons wil dit uitleef. En die Here het vir jou gawe gegee om dit uit te leef. En daar waar jy is, in huiskarie, moet jy dit gebruik. Gebruik jou gawes om nie net vir jou vriende of vriendinne mooi dinge te doen en hulle lief te nie, maar selfs vir die werkers. En die werkers met wie jy hulle gawes gebruik om die mense te bedien. Elkeen van ons het 'n gawe gekry sodat ons mekaar kan bedien. Julle ten slotte, die Here ontferm ons met sy groot liefde. Hy beskerm jou elke dag en hy sal altyd by jou wees. Hy gee jou hoop. Laat sy liefde jou hart ook oortuig om vir hom nou te leef, om hom te dien, soos dat hy dit wil hê. Laat die Here jou deur die Heilige Gees jou gedagtes verander sodat jy hom kan leer ken en kan weet, maar jy moet jou naaste lief hê soos jouself en hom bo alles lief hê. En dan kan jy raak sien wat die Here wil hê jy moet doen en dan gee jouself as offer vir die Here. Deur jou naaste te dien met jou gawes, gaan hierdie week en dien mekaar met julle gawes en mag die Here ook vir elkeen van julle sy vrede gee. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons uit die woord u beter kan leer ken en kan weet dat u vir ons sondes gesterf het. U het hierdie wonderlike genade vir ons gegee. En nou wil u ons met u ook dien deur ons lewens vir u te gee. Gaan asseblief met ons dat ons u bo alles sal lief hê en ons naaste soos onsself. Help ook elkeen in hy se karree waar hulle dit ook nou doen om mekaar te dien en ook om die werkers daar te dien en die bestuurspan en almal sodat ons die liefde van Christus kan uitleef sodat ons 'n lig kan wees in hierdie duisternis. Bid en bewaar elkeen van hulle in hierdie tydperk waar ons afgesonder en vervreem en alleen partykeer voel. Wil ons hier vra om u liefde oorweldigend vir hulle te gee, sodat hulle dit kan beleef en kan weet, hulle is nooit alleen nie. Maar u is in u genade elke dag by ons. Ons bid dit alles om Jesus se naam. Amen.